En 'n heerlike, lekker, hartlike goeiemôre vir jou. Weet jy, daar's net twee dinge in die lewe wat saak maak. En dit is of jy suksesvol is of jy gefaal het. Nou in beide gevalle moes jy iets probeer doen het. Jy kan nie faal as jy niks doen nie. Maar jy gaan ook nie sukses behaal as jy niks doen nie. En vir my en jou as kind van God, begin ons sukses met die Here. Begin die dinge vir ons sin maak wanneer ek en jy verstaan dat ek en jy hier is met 'n doel. En daai doel is om suksesvol te doen dit wat God vir ons beplan het. Luister gou-gou, Psalm 37 vers 23 en 24. Deur die Here word die gange van 'n man bevestig en hy het 'n welbehae in sy weg. As hy val, dan stort hy nie neer nie, want die Here ondersteun sy hand. Nou ja, deur die Here word my en jou gange bevestig. En dis die begin van sukses. Dis die begin van aksie, dis die begin van ons geloof. En om hierdie dinge te maak werk, het ek en jy nodig om heel eerste met God te praat. En dan sal sukses volg in die naam van die Here. Here, baie dankie dat U en U alleen maak ons suksesvol. Amen. Gaan geniet die res van hierdie Dinsdag. Bye bye.